Goedemorgen, lieve vrienden en familie. Het is voorrecht vanmorgen met dit kan gesels. En ek wil sommer een beetje met u praat oor vrede, te midde van chaos. Tot dusver was 2020 een jaar vir meeste van ons om te onthou. Ons wereld is onherroepelijk verander deur COVID-19, deur sprinkhaanpla in die Oos-Afrika, oorlog en ontploffings in die Midde-Ooste, vire in die Amazone en rasherrie met Black Lives Matter en dreigende ekonomiese insinking. Maar as jy stuy soos hierdie wat ons geloof op die proef gestel word, stuy soos hierdie wat ons geforseer word om dit wat ons spreek te leef, of om by die rest van die wereld aan te sluit, ons hande in wanhoop in die lucht te gooi, en maar net saam te kla, te vrees. Misschien het jy vanmorgen toe jy opgestaan het gezicht, ach Heere, kan hierdie gemors nie maar net klaar kry nie? Kan ek hier net, Heere, een bykie van die vrede ervaar nie? Ek wil vir jou vanmorgen sê, daar is een weg. Maar dit is baie makkelijk nie. Want die realiteite wat ons in die gezicht staar, is staai. Ouers spook om hulle werke te bou. En dan is daar die kinders en die bekommernisse rondom hulle, dan is hulle in die skool, dan is hulle nie daar, dan is het hierdie veiligheid maatreels, dan is het hierdie ding, en sociale media maak het ook nie makkeliker nie. Daar is een klomp fop nie so wat rondgaan, en ooral om ons, sien ons berichte van bedrog en steel. Elke dag word nog iemand doodgemaak, of nog iemand verkracht, of nog iemand aangerand. Het is een tyd wat geen ander generatie voor ons beleef het nie. En die uitdagings blyk meer te wees, as wat ek en jy ooit kan hanteer. Maar dat is een ding wat ons kan doen. Ons kan bid vir vrede. Maar om te bid vir vrede, is nie net om te sê, bid, Here, laat die vrede kom, en dit behels veel meer, en ek wil het die vanmorgen met die daarover gesels. Jy sien, dit is nou die tyd, om nie jou kop oor die hoofopskrifte van die koerante te breek nie. Jy kan in elk geval niks daarom doen nie. Jy kan niks verander nie. Dit is nou die tyd, om jou oog op Jesus Christus, die bron, die oorsprong, die prins van vrede, te vestig. Hy is die enigste een wat iets aan ons situasie kan doen. Jy sien, met die inwijding van die tempel verskyn die Here aan Salomo. En die Here sê vir hom die volgende, hy sê, en as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid, en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weer, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe. Ek sal hulle land genees, 2 Kronieke 7 vers 14. Maar dan kan jy vir my sê, ja, maar Marius, dis vir Salomo gesê, dis Oud Testament, dis kom ek vir jy sê, Godse beloftes is nie aan tyd gekoppel nie. Godse beloftes is die waarheid, daarom sê hy in Psalm 15, 50 vers 15, roep my aan in die dag van benauwdheid, en ek sal jou uithelp, en jy moet my eer. God nooi jou, hy sê, roep my aan. Hy sê, dit is goed om ingelig te wees, dan gaan die nuus gebeure, en al die dinge in die media, maar moet nie toelaat, dat die media jou oorweldig nie, dat die media jou denke oorweldig nie. Laat Godse beloftes in sy woord, jou eerder beoorweldig. Wees en raak bly oor dit, wat die Here vir jou en my sê. Want vrede is op geen ander plek te vind as net in Jesus Christus nie. En onthou baie mooi, vrede is nie die aanwezigheid of die afwezigheid van oorlog en slechte ding wat gebeur nie. Vrede is om Christus te hê, die prins van vrede, te midde van al die slechte goeders. Nou ons allemaal voel die gewig van ons omstandighede tans. Vooral as jy met opgehoopte skuld sit, omdat jy jou werk verloor het, jy het nie meer inkomste nie. En dan voel ek, jy kan hierdie berg nie meer dra nie. En ons weet nie wat môre inhou nie. En daar soveel onbekendes.
kan ek vir sy een ding seker, vrede is in Jesus Christus te vind. As jy hom ken en 'n verhouding met hom het, het jy eintlik 'n verhouding met vrede, want hy is die auteur van vrede, hy is die bron, die oorsprong van vrede, hy is die prins van vrede, sy karakter is vrede. Miskien ken jy die Here, en jy nog steeds hierdie gewig, wat jy voel, het druk my dood, kan ek vir jy sê, ek verstaan dit, ek beleef dit ook, ek is nie gevrywaar van die lewe wat gebeur, omdat ek 'n predikant is nie, nee, maar wanneer die lewe met my gebeur, het ek 'n belofte, en ek gryp God se belofte aan, in Matteus 11 vers 28 tot 30, hy sê, kom na my toe, julle allemaal wat moeg en oorlaai is, en swaar las te dra, ek sal julle lewens verkoek, neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag, ek is nederig van hart, julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry, want my juk sal sag op julle skouers rus, en my las is lig om te dra. Miskien ken jy Jesus nog nie persoonlik nie, laat vandag die dag wees, wat jy met hom ontmoeting het, maak vandag jou hart vir hom open, en sê, Here, ek wil dit waarvan Marius praat, dit wat die woord van belofte beloof, wil ek vandag hê, ek wil het deel van my lewe maak, ek soek u, die prins van vrede, in my hart. En jy sien, Jesus sê, kom na my toe, dan kom hy in Johannes 16 vers 33, dan sê, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. In hom het ons vrede. Maar sien, vrede behels nie net om Christus aan te reem en aan te roep nie. Behels ook om hom te vertrou vir al my behoeftes. Ek verstaan die realiteit van geen geld in die bank nie. Ek verstaan die realiteit van geen kos in my koskaste nie. Maar ek en Griselda 36 jaar getroud, en in 36 jaar het ek en my huis en so nog nooit broodgebrek gehad nie. Het ons nie een keer honger gaan slaap nie, want God het elke keer voorsien. En staan ek vast op Filippense 4 vers 19, en my God sal elke behoefte van julle vervul, na sy rykdom en heerlikheid, deur Christus Jesus. Ek en jy moet onthou, dat God die een is wat vir ons sorg. Is in die tye wat ek my eie planne gemaak het, en op my eie pogings gesteun het, is die tye wat ek bykans gesink het. Die tye wat ek bykans ondergegaan het. Dat ek my eie lewe wou reël. God wil hê dat ek en jy die leisels van ons lewens vir hom sal gee. Hy wat môre ken, wat môre alreeds in môre is. Hy sê, gee jou beheer van jou lewe vir my. Hy sê, verder, as ek al vrede beleef, verspeel ek nie tyd met chaos nie. Verlustig ek my nie in chaos nie, gee ek nie al my aandag in chaos nie, nee, ek omarm vrede, ek vestig my oop God, en ek gryp dit aan, wat hy vir my sê. Baie van ons is bekend met die gevoel op die oomblik, waar 'n geliefde hospitaal toe moet gaan, jy mag nie eens saam ingaan nie, jy mag nie gaan bemoedig nie, jy kan nie gaan besoek en uitvind, hoe gaan dit nie? Nou, jy het 'n keuse, jy kan kwaad word, jy kan jouself opwerk en 'n klomp mense om jou ongelukkig maak, of jy kan op die Here vertrou en in kalmte jou hoop op hom plaas. Ek en jy kan kies. Sien, ons Suid-Afrikaners is ons geneig om al ons seer en ons de mekaar met grappies en ligte liedjies te probeer ligter maak. Maar weet jy, grappies en snaakse liedjies verlig nie die chaos in jou binneste nie. Dis net God wat dit kan doen, en daarom is die enigste plek waar jy rus en vrede gaan kry, is binne in God se woord. Dit wat God aangaande jou en my sê, en elke belofte van hom wat waar en ja en amen is. Jesus staan nie tereg gesê in Johannes 14 vers 27, vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle, net soos die wêreld gee. Gee ek aan julle nie. Of nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie.
sien wanneer ek nie vrees nie, wanneer ek nie bang is nie, en ek vertrou God, dan ontwikkel ek 'n kom wat wil houding. Jy sien, dit help nie, ek spring rond soos 'n kat op 'n warm sinkplaat in 'n poging om te oorleef nie. Dit gaan my niks help nie. Dit help nie, ek breek my kop oor dinge wat ek nie kan verander nie. Ek kan maar net stilstaan en 'n kom wat wil houding aanneem. Kom wat wil, God is steeds op die troon. Kom wat wil, ek in my huis sal die Here dien. Kom wat wil, ek glo steeds God is getrou en regverdig, selfs al is my spens leeg, nogtans sal ek jubel in die Here. Dis wat Habakuk uitgeroep het, Habakuk 3:17 tot 19, alhoewel die vyeboom nie sal bloei en in die wingerdstok geen vrug sal wees nie. Die drag van die olyfboom sal teleerstel en die saailande geen voedsel oplewer nie. Die kleinvee in die kraal verdooi en geen beeste in die stal wees nie. Nogtans sal ek jubel in die Here. Nogtans sal ek juig in die God van my heil, want die Here, Here is my sterkte. Hy maak my voete soos die van herte. Hy laat my tree op my hoogtes. Is dit baie mooi? Dis nie die geld in die bank of die kos in my kas wat my soos 'n ribbok laat rondspring nie. Dis oor God wat ek opgewonde raak. En die feit dat hy in beheer is, die feit dat hy onveranderlik is. Nogtans, kom wat wil, ek sal my in die Here verlustig. Wanneer ek my in die Here verlustig, dan leer ek om geduldig te wag op die Here. Nou geduld is nie my gunsteling woord nie. Van nature is ek nie geduldig nie. Maar dis 'n les wat ek in chaotiese tye moes leer. En ons almal moet dit leer. Is dit die toekoms is vir ons almal onbekend. Ons almal het vrae, gaan ek weer werk kry? Gaan my besigheid weer kan opstaan? Hoe gaan ek my rekeninge betaal? Gaan ek gesond word? Dan kom God en herinner ons deur Dawid. En hy sê, wag op die Here. Wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Jy sê, die wat op die Here vertrou, ontvang waagmoed en krag vir hierdie moeilike tye. Hulle is waagmoedig, nie met 'n ek is vir niks bang om kennende houding nie. Nee, maar met 'n God is altyd by my vertroue. Omdat God is en 'n waarmaker is. Jy sien, Jesus Christus het nie sy lewe vir jou afgelê om jou net te los nie. Daarom bid ek vir jou vandag dat God se vrede, vandag dat jy dit sal omhels. Dat jy sal kies om die tyd met chaos te spandeer en daarop te fokus nie. Maar dat jy sal tyd spandeer in God se woord en wat God rondom jou omstandighede vir jou sê en dat iemand anders wat moedeloos is ook daarmee gaan bemoedig. Iemand anders wat wonder is God nog daar gaan bemoedig met dit wat die Here vir jou gedoen het. Ek wil afsluit Jesaja 26 vers 3. Hy sê, u bewaar elkeen wat op u vertrou in vrede. Die mense wie se gedagtes op u gerig is. Hoor jy mooi? God sê, hy bewaar elkeen in vrede wat op hom vertrou. Wie se gedagtes op hom gerig is. Waar is jou gedagtes vandag? Jy het 'n keuse om te maak. Jy kies. Gaan ek toelaat dat die wêreld my beïnvloed? Gaan ek kies dat God se woord my bemoedig, my versterk, my oplig? Laat my toe om saam met u te bid. Hemelse Vader, ons kies vandag die lewe. Ons kies vandag, Here, om u woord te gehoorsaam. Ons kies vandag om te fokus op dit wat u vir ons wil sê en te groei uit u woord uit. Om ons geloof en vertroue op u woord te plaas. Daarom bid ek vir elkeen wat voel asof hy vandag 'n berg op sy skouers het, asof hy die hele aardbol op sy skouers moet dra. Here, dat u die las sal op u neem. Here, dat u sal voorsien waar voorsiening nodig is. Here, waar dat tekort en gebrek en siekte is, dat u sal ingryp. En elkeen wat sê, Here, ek wil begin met u met 'n persoonlike verhouding, wil u hulle help in hierdie proses. Dankie Vader, dat ons op u kan vertrou,
dat die naam van ons een sterk doorn is. En ons eer u in Jezus' wonderlijke naam. Amen. Mag die Heere u rijkelijk zien. Mag jij in Godse vrede leef. Mag sy woord jou vanmorgen bemoedig en versterk in die wete dat God is een beheer van jou leven. Mag jy een wonderlijke dag geniet en die Heer jou rijkelijk zien.